Ons kom kuier het. En ek is seker vanaand gaan 'n baie, baie interessante aand vir julle almal wees. So baie, baie welkom uit my hart uit. Hierdie is die Legacy Builder program. En die Legacy Builder program gaan daaroor om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Nou Michelle O'Neil in Amerika het net na COVID, het sy die Legacy Builder program begin met die doel om mense te leer om inkomste te genereer van enige plek af deur middel van sosiale platforms waar jy net 2 ure elke dag hoef te werk. Michelle is 'n mamma van 6 kinders en die droom wat in haar hart ontstaan het toe sy die Legacy Builder program geskep het, was dat families voordeel kan trek uit 'n aanlyn inkomste uit. Want 'n familie wat finansies het en wat genoeg het kan floreer, is dit nie so nie? So hierdie gaan absoluut oor bou 'n nalatenskap vir jou familie. Dit is wat ons doelwit is met hierdie Legacy Builder program. So voordat ons verder begin, ek dink die ultimate legacy builder is ons hemelse Vader. Ek dink hy is die legacy builder van hemel en aarde. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou saam. Kom ons sluit net gou ons oë. Ons hemelse Vader, ons sê vir U dankie vir die Legacy Builder program. Dankie vir die voorreg om vanaand by mekaar te kan wees. Vader, ons vra vanaand vir wysheid en vir insig, want U woord sê dat ons nie net op ons eie insigte moet staatmaak nie, maar dat ons op U moet leun. So ons vra vanaand, kom Heilige Gees, gee vir ons nuwe gedagtes, gee vir ons openbaring en wys vir elkeen van ons wat is U wil en U plan vir ons lewens. En ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Nou ja, daar's hy. Ons gaan vanaand vir julle baie interessante dinge wys. Buckle up your seatbelt. Hier kom oulike goed. So om 'n nalatenskap te bou vir jou familie, jy het geloof nodig. Jy het kwaliteit tyd nodig. Jy het finansies nodig. Want sonder daai 3 dinge kan 'n familie nie. Nou het julle geweet dat ek het vanoggend so 'n bietjie navorsing gedoen. 1.9 miljoen huishoudings in Suid-Afrika word kinders grootgemaak deur 'n enkel ouer. 'n Alleen mamma of 'n alleen pappa. En dit is nogals angswekkend as jy daaroor dink dat 1.9 miljoen huishoudings het 'n alleen mamma of 'n alleen pappa wat na daai kinders kyk. So dis baie meer as wat ek besef het, julle. En die Legacy Builder program is juis daaroor. Nou, alleen ouers kry gewoonlik baie swaar. 'n Familie moet finansies hê, basiese behoeftes en sekuriteit. As ons nie finansies het nie, het ons beperkte toegang tot geleenthede. Kinders kry swaar in 'n gesin waar daar nie finansies is nie. Hulle kan nie hulle sport beoefen nie. Hulle kan nie lekker rugby speel nie. Hulle kan nie op die rugby toer gaan of die netbal toer bywoon nie. Hulle het nie altyd genoeg klere nie, nie genoeg nie. Tekorte. En baie huise, baie families in Suid-Afrika sit vandag met daai probleem. Hoekom? Ons salarisse bly dieselfde en ons lewenskostes bly net op en op en op gaan. Emosionele spanning. Ons is onder geweldige emosionele spanning in ons huise wanneer daar nie geld is nie. Gebrek aan ouerlike teenwoordigheid. Daar's mammas en pappas wat 12 ure per dag en meer werk. Ek het in die week met 'n enkel mamma gepraat wat so desperaat is. Sy werk van 8 tot 5 en as sy klaar gewerk het 5 uur, dan gaan sy na 'n restaurant toe waar sy dan vir die res van die aand gaan werk tot 10 uur, 11 uur daai nag toe. Dis hoe sy werk, want sy is 'n enkel mamma. En ek vra vir haar, maar wanneer spandeer jy tyd saam met jou kinders? Sy sê net, as ek by die huis kom, slaap my kinders al lank al en my dogtertjie het aandete gemaak. Julle, dis baie, baie rof. So daar's 'n gebrek aan ouerlike teenwoordigheid in sulke tye en dis nie goed vir ons kinders nie. Selfbeeld. Kinders begin glo dat armoede die norm is as hulle groot word in dit. En ons het laas donderdag aand 'n fantastiese aanlyn klas gehad met Karin Odendaal waar sy gesê het sy het besluit sy gaan daai siklus breek in haar huis. Sy het oorlog verklaar teen die armoede siklus in haar huis en begin opstaan en besluit sy is moeg daarvoor om vir haar kinders te sê daar's nie genoeg geld nie, en sy het 'n plan gemaak en vandag is daar genoeg geld want Karin maak baie keer in een dag 10 of 15.000 rand. So kinders, ons kan nie toelaat dat 'n tekort hulle toekoms definieer nie, want dit gaan hulle patroon word. Ons moet daai patrone breek, ons moet daai siklus breek. Meeste mense werk 8 tot 10 ure per dag vir 'n salaris van gemiddeld 15 tot 20.000 rand per maand. En soos ek sê, die lewenskostes bly opgaan. Nou, ek stalleer perde vir 'n lewe en ek het 14 maande gelede, amper 14 maande, een oggend by die kombuistafel gesit en bid, want dit was my paycheck. Ek het tussen 15 en 20.000 rand, dis presies wat ek verdien met die perde, afhangende van hoeveel perde ek daai maand in my stalle het of vir afrigting het. Dis my paycheck. Ek is klaar vas en dan het Fransjo 'n kragopwekker besigheid en ek help hom baie keer met dit, maar dis my limit. Ek het nie 'n kans om meer as dit te verdien nie. Ek het nie 'n bonus wat gaan kom Desember nie. En ek het 'n behoefte gehad om ekstra geld te verdien. Maar wat as jy in dollar kan verdien? Wat as $1 is op die oomblik R17.31? En onthou, die dollar fluktueer, maar die dollar is altyd sterk. Hy gaan nie swak word nie. Inteendeel, stadig maar seker bly hy klim. So as jy in dollar kan verdien, dan kan jou prentjie heeltemal anders lyk, want die Suid-Afrikaanse rand is swak teen die dollar. Nou $900 is R15.581. Nou onthou daai syfer. Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer om 100, 300, 600 of $900 te verdien met een transaksie? Een transaksie. Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer? En wat as jy geen ondervinding nodig het nie? Geen ondervinding nie. Jy hoef nie te hê nie. Wat as hierdie jou eie besigheid kan word waar jy nie vir 'n maatskappy gaan werk nie, maar jy is in beheer van jou finansies? En wat as dit jou net 2 ure per dag gaan vat? Opgebreek in 10 tot 15 minute sessies deur die dag. So dit beteken 15 minute vanoggend, 20 minute later in die middel van die dag, 30 minute vanmiddag en weer 'n halfuur vanaand. Wat as jy dit so om kon doen, dan beteken dit dat jy die res van die dag vry is om jou droomlewe te bou saam met jou gesin of aan te gaan met jou ander werk soos ek. Ek hou aan met my eerste salaris met my perde, maar ek het vir my 'n tweede inkomste geskep. Wat as dit 'n plan is wat jy kan volg wat werk omdat 57.000 ander mense reg oor die wêreld dit reeds getoets het, klaar getoets, 6.000 in Suid-Afrika. So jy kry die plan en jy volg dit net stap vir stap elke dag, want dit werk. Nou as dit vir 57.000 ander mense kan werk, kan dit vir jou werk? Hier is die goeie vraag. En wat as jy van enige plek af kan werk? Ooh, julle, hierdie is my favourite. Wat as jy net daar op die plaas, tussen die landerye, tussen die beeste, ek tussen die perde, in die shopping mall, op vakansie. Wat as jy van enige plek af kan werk, want jy het net jou selfoon, wifi en 'n rekenaar nodig. Al wat jy nodig het. So wat as jy $100 kan verdien in een dag? Is dit R1.700 met een transaksie. Wat as jy $300 kan verdien? R5.200 in een dag met een transaksie. Wat as dit $600 of $900 kan word in een dag met een transaksie op jou eie website? Julle, dit raak al hoe beter. So ons is 850 mense wat ons eie aanlyn besighede klaar opgestel het, klaar gedoen en ons het dit getoets en ons gaan vir jou wys dit werk. Hoekom? Ons soek meer vryheid. Ons wil ons eie baase wees. Van ons het klaar bedank. Van ons het ons baase gefire. Ons soek meer tyd saam met ons families. Ons wil meer geld verdien in dollar. Ons wil 'n kwaliteit lewe lei. Ons wil minder skuld hê. Ons wil skuld kan betaal. Imagine jy kan R30.000 gou vat en jou kredietkaart klaar betaal. Of 'n homp van hom klaar afbetaal. Imagine dit in een maand. En ons wil net 2 ure per dag werk. Die res van die dag wil ons vir die kinders rugby toe vat en langs die rugbybaan gaan staan. En ons wil saam met Sissa vanmiddag by die ballet gaan kuier en ons wil braai op 'n Saterdagmiddag en nie stres hê nie. Ons wil 'n kwaliteit lewe hê. So ons het elke maandag aand 7 uur opleiding. Ons het elke donderdag aand 7 uur gratis aanlyn klas of 'n live webinar net soos hierdie ene. Ons is 'n digitale familie wat saam bou en jy kan saam met ons kom bou as jy wil. So ons volg 'n program wat werk. Ontmoet gou 'n paar van die mense in ons A-span. Gerna Rousseau, $100 terwyl ek besig was met die kinders se aandroetine. Die Here het my kom verras. Ek het nie hierdie een vandag sien kom nie. Nog 'n familie se lewe gaan nou verander. Dankie Jesus, u voorsiening is amazing. Ek is so dankbaar ek het daardie dag ja gesê vir digitale bemarking. Marushka Kotse, $300 terwyl ek my training kyk. Ek is so dankbaar en sommer emosioneel. Ek sit vanaand na die kids rustig is en die huis stil is en ek kom uiteindelik by training uit. Nadat ek die hele dag met die Here gepraat het. 10 uur die aand en ek kry 'n betaling. Nog iemand se lewe gaan verander. Ek is so dankbaar vir die besigheid en die Here wat dit seën. Hoekom? Haar website werk vir haar 24/7. Maritza Simon, $900 terwyl ek aandete maak. Uithou, dis kwaliteit lewe. So dankbaar vir hierdie ongelooflike online journey. Die feit dat dit nie net ons lewens verander nie, maar wat 'n absolute eer en voorreg om ander mense ook te help. Weereens alle eer aan ons Abba Vader. Alana Sykes, $300 na my live Saterdag en vandag 'n upgrade. Lieflike dame op my live Saterdagoggend en hier net na 12 sê sy wil met die $100 begin. Na ons 'n bietjie gesels het, sluit sy aan met die $300. Maar vandag het sy besluit, nee wat, hierdie program is so exciting en soveel skills kan geleer word en boom, sy's nou 'n $900 legacy builder. Ek love it. Laat weet jou kliënte, hierdie is nie net 'n program nie, hierdie is 'n life-changing opportunity. Alle eer aan Vader. Jacqueline Rudder, $900 sale voor die naweek. Hier's wat lekker is. Jy het kontant vloei deur die week. Jy wag nie vir maandeinde nie. As daai sale deurkom, is daai geld vandag in jou rekening. Jacqueline sê Vrydagmiddag 'n $900 gehad terwyl ek besig was met my 2 ure werksdag, kry ek 'n e-pos van my kliënt dat sy gereed is om te koop en nie lank daarna die notification van my bank af. Dankie Abba Vader, ek is gebless. Ek kan nog 'n mamma help. Hierdie sale was broodnodig. My kar moet gediens word. My seun se bakkie se wheel bearings moet gedoen word. Einde van November moet ek 1800 km ry huis toe. Nie geweet hoe ek dit gaan doen nie. Toe kom hierdie sale deur. God is goed. Moet nooit ophou bid nie, moet nooit ophou opdaag nie. Karina Johnson, 19,650 in een dag. Genade onbeskryflik groot. Ek het vandag 'n $900 sowel as 'n $100 program verkoop en deur my vyfde inkomste stroom met skills wat ek geleer het deur hierdie amazing program nog 'n addisionele 2250 gemaak. Hierdie program verander werklik ons lewens en dit as 'n doodgewone tuisbly mamma en 'n H2A vrou. Ek het nie spesiale vaardighede nie, maar hierdie program het my stap vir stap geleer hoe om aanlyn inkomste te genereer. Dankie Abba Vader vir hierdie seëning van bo. Retief Kirsten, hy is al van die Kaap af. 'n $900 sale in die middel van die maand. En dis wat ek love. Hoor wat sê hy? Die gevoel dat jy nie meer hoef te wag vir 'n salaris aan die einde van die maand nie is priceless. Dit is die krag van hierdie program. Ek is so gewoond aan 'n maandelikse salaris. Ek was ook dat ek net een keer 'n maand iets spesiaals vir my kinders kon doen as ek so gelukkig was. Nou verdien ek in die middel van die maand, gedurende die week en soms op 'n daaglikse basis 'n dollar inkomste. Dankie Here. Julle, dis 'n game changer. Wat kan jy vir jou kinders nou doen? The sky is the limit. Marika Ellis, sy sê 5 dae in November 29,000. Ek het sopas my syfers gekyk vir die eerste 5 dae 29. En nee, dis nie alles van buy a course to resell a course nie, maar die vaardighede wat ek in die course geleer het, het ek ander inkomste strome wat ek geskep het. Ek werk al vir 8 maande nie meer nie. Werk al vir 8 maande nie meer nie. By die huis. Ek werk nou net van my selfoon en laptop af, living the laptop mom life. Dankie Yahweh. Jolanda Mel, nog 'n $900 in my bank. Vandag staan ek in dankbaarheid om op die 11de van 'n maand, julle op die 11de, al op 51,721 se inkomste te staan. Die gevoel ken ek nie. Dit is dankbaarheid, dit is trane, dit is lag, dit is dans, dit is vreugde. Abba Vader, U is goed vir my en my gesin. Dankie. Ek het vanoggend my en my man lief se naweek wegbespreek en betaal vir sy birthday. Eerste keer in donkie jare wat ek nie nodig het om geld te leen om ietsie vir my man te koop vir sy verjaarsdag nie. Julle, dis so kosbaar. Nou ek wil julle graag voorstel aan Alana. Hierdie is Alana en Luther. Die twee van hulle lyk vir my is onafskeidbaar. Maar hoor net gou hierdie mooi stukkie oor familie. Familie is ons veilige hawe. Dis ons wortels en ons vlerke. Dis ons tuiste waar liefde woon. Dis ons sagte plekkie om te val. Dis ons sprokie en ons realiteit terselfdertyd. Dis ons krag altyd. Dit is ons lag wanneer dinge moeilik raak en boy oh boy kan die dinge moeilik raak in hierdie Suid-Afrika. Dis ons geloof in mekaar en dit is ons nalatenskap wat ons elke dag bou. Hoekom doen ons hierdie? Ons doen dit vir ons families. So ek wil julle graag voorstel aan Alana Sykes. Alana, is jy hierso? Daar sy, jy's hier. Kan jy jou mikrofoon unmute? As hy nie wil unmute nie, sal ek aan my settings werk. Ekskuus julle, ek wil net gou kyk. Ons gaan net gou Alana, ek dink dit kan dalk die klank aan my wees, aan my kant wees, of ons gaan vir Alana unmute. Ja. Hy wil nie unmute nie, don't worry. Ek sal hoor julle my? Ja, ons hoor jou. Hallo, hallo. Ag, ek is so bly jy is hierso. Jy is so bloody oulik, man. Jessie, ek love jou. Jy maak my so opgewonde. Hallo almal, welkom en dankie dat jy my genooi het. Ek is so humbled en geëerd. Dankie dat jy my genooi het vanaand. Hallo almal, welkom hierso in Renet se amazing webinar. En ja, Luther lê reg hier by my voete. Ons is onafskeidbaar. Hy los nie my uit nie. Want ek love dit. Ek love dit absoluut. So julle, en ek het nie 'n clue hoe stuur. Almal stuur hartjies en flippend goedjies en ek weet nie hoe om dit te doen nie. Dis hoe tech savvy ek is. Hoe kry julle die hartjies en goeder so? Ooh, jy's populêr met al daai hartjies. Ek gaan vir jou los verder dat jy aangaan. Alana, ek is so bly jy's hierso. Reg, baie dankie Renet. Julle welkom vanaand. Het is so lekker om te kan gesels met julle vanaand en ek is so excited en so dankbaar dat ek hier kan wees vanaand. As julle my nou nog nie ken nie, die van julle wat my nie ken nie, ek is Alana, ek is 'n single ma, ek is 53 jaar oud. Ek bly in die Kaap en as julle geluide hoor, is dit ou Luther wat geluide hoor. So baie welkom julle. Ek gaan vir julle my storie verduidelik en bietjie praat oor myself en vir julle vertel van hierdie absolute amazing besigheid wat ek mee begin het. Dit is nou in Oktober 2023 het ek met hierdie besigheid begin, okay? Maar ek is enkel ma en ek was nie altyd hierdie vrou wat vanaand, ek was nie altyd so 'n glimlaggende vrou en 'n rustige vrou soos wat ek hier vanaand sit nie, okay? Jy sou iemand gesien het wat moeg is, wat oorweldig was, en iemand wat letterlik alles vergeet, maar ek het heeltyd net gesink. Ek het heeltyd net probeer kop bo water hou en dit het net crazy gegaan. Ek, in die grootste deel van my lewe was ek in die korporatiewe wêreld en ek was in verkope en ek het daar gewerk. So ek was konstant besig om te jaag. Ek moes teikens kry. Ek moes kommissie jaag. Ek moes vrede kry, maar ek het dit nooit gekry nie, want dit was net 'n crazy lewe gewees. Ek het opgestaan in die oggend en gery, my dogter gaan aflaai by skool en partykeer 2 ure werk toe gery en partykeer daar afgelaai by skool wat sy gates nog toe is. Ek onthou toe sy klein was, dan gaan sit ek voor die kleuterskool. Dan sit 6 uur in die oggend, dan wag ek vir die mense. Ek het so sleg en skuldig gevoel. Dan wag ek letterlik vir die mense om die skool oop te maak. Dan begin ek al angstig raak. Dan begin elke wonder, kan hierdie mense nie nou toe kom nie. Dan voel ek partykeer of ek my kind net wil so wil shove in hulle hande. En dan begin daai guilt feelings. En dan soms as ek huis toe kom, weet, en jy is moeg in die aand as jy by die huis kom. Ek weet nie wie van julle is enkel ma's of enkel pa's nie, of even net ma's wat al daai goedjies self moet doen nie. Jy weet, daai gevoel van ek het weer nie genoeg gedoen nie. Jy weet, jy is uitgeput as jy in die aand by die huis kom. En dan wat doen ek? Dan begin ek op TikTok scroll. As ek vinnig my kinders uitgesorteer het, dan gaan sit ek op my bed, dan scroll ek op TikTok. Want ek wil vergeet van al my probleme, want dit gee ons vir ons daai happy injection, jy weet? Weet jy of julle daardie gevoel ken nie? Jy voel of jy jou beste probeer, maar dit is net nooit goed genoeg nie. So my rekening het altyd opgehoop. Die huur het gestyg, die kos het al hoe duurder geraak en elke maand het ek net meer agter geraak. My kar is al weggevat, gerepossess. Later het ek op 'n stadium het die sheriff my furniture weggevat. Ek het op 'n tyd daar gesit in 'n leesikamer en ek het gesê, is hierdie regtig my lewe? Jy weet, en die ergste deel was nie die geld nie. Dit was die skuldgevoel wat ek altyd gehad het. Daardie ma skuldgevoel. Jy net weet wanneer Want jy weet jou kind verdien meer van jou, meer tyd van jou, meer vrede te hê, maar jy het nie eenvoudig dit om vir hulle te gee nie. Jy jaag altyd, jy werk altyd. Jy's altyd bekommerd. Dit was ek gewees. So en toe na COVID het dinge vir my 'n bietjie begin verander. Maar van worst eers voor die sê hulle vir die rustigheid voor die storm. Ons het in 'n een slaapkamer Woensdag gebly, ek en my dogter. Ek kon skaars die huur betaal het. Ek moes my familie gebel het om geld te leef net om te oorleef. En ek het alles probeer. Ek het letterlik alles probeer. Ek het daai surveys probeer doen. Ek het dropshipping probeer doen. Nou ek is nog steeds nie tech savvy nie. En dit was alles net vir my te, wat is die woord in Afrikaans? Oorweldigend. Dit was net vir my, it was too much. Niks het vir my gewerk nie. En dis nie omdat die goed nie gewerk het nie. Ek was nie tech savvy nie en daar was niemand wat my kon help nie. Alles was of te moeilik of ek moes dit self uitgefigure het sonder enige hulp. Okay? En 'n paar later, in een aand terwyl ek toe scroll, dit was September van 2023. Ek het gescroll hier op TikTok en ek het op hierdie wildvreemde Amerikaanse vrou afgekom. Ook 'n enkel ma, en sy is actually die skepper van hierdie ongelooflike program. En sy het gepraat van iets wat alles wat ek gehoor het, sy het gesê dis 'n besigheid as jy 2 ure 'n dag het wat flexible is, as jy 'n besigheid het wat ook hoofsaaklik outomaties hardloop vir jou in die agtergrond. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy hoef nie boodskappe en aan vreemdelinge te los nie. So jy hoef nie e-mails vir almal te stuur nie. Jy maak 'n 100% profijt en jy verdien in Amerikaanse dollars. En toe ek dit hoor, ag mense, toe dink ek nou maar, wag 'n bietjie. Vir elke dollar op daai tyd was ons het nou 'n bietjie gedaal. Op daai tyd was dit oor die R18 gewees vir 1 dollar. En ek het so met myself uitgewerk en ek gedag, hel, as ek net 'n ekstra R5000 'n maand kan maak. Maar ek kan vir jou sê nou, ek was baie baie skepties geweest, want niks van hierdie goed het maar gewerk nie. En ek weet nie van julle nie, maar my geld is ook al aanlyn gesteel. So en ek is so glad nie groot geword met sosiale media nie. Ek is 53. Ek's 'n flippin Gen Xer. So ja, ons het in die aande in die straat op die fietsse rondgery. Ons het nie geweet, ons het net TV gehad. As jy iemand gesoek het, dan moes jy gery het met jou fiets daar na hulle toe. So dit was vir my maar 'n bietjie, o, ek weet nie. En 'n paar weke later toe sien ek ander twee Suid-Afrikaanse vroue, ons eerste twee miljonêers hier in Suid-Afrika. Ek het hulle ook toe op TikTok gesien en hulle het vertel van hoe hulle lewens verander het. Ek het nie 'n idee gehad wat digitale bemarking was nie. Daai tyd was dit nog sulke prentjies, dit het my na boeke gelyk en ek kon nie verstaan hoekom is hierdie boeke so duur nie. Ek het nie geweet wat digitale bemarking is nie. Maar ek wou meer uitvind, want ek het gesien hierdie vrouens is doodnormale vrouwens. En hulle het die ene 'n miljoen rand in 5 maande gemaak, die ander het 'n miljoen rand, ek dink, in 3 maande, 2 maande of 3 maande gemaak. Maar ek was nog steeds skepties geweest. En toe een Sondagmiddag, ons was op pad huis toe en een van my vriende het my gevra of ek en my dogter saam met hom kan weggaan vir die naweek en ons het lekker weg gegaan. Dit was die einde van Oktober. Natuurlik het ek my rent betaal, my dogter se skoolgelde en ek het skaars geld oorgehad in my rekening. En nou ek weet nie van julle nie, maar 'n Sondag is my een van die ergste dae. Het altyd my gevoel of daar so 'n donker wolk hier oor my kop kom. Want ek het geweet môre is dit weer op daai hamster wheel klim. Môre moet ek weer presies dieselfde doen. Ek moet jaag elke dag. Ek moet wonder of ek genoeg geld gaan hê vir kos. So dit was net, jy weet, ek moes weer op daai hamster wheel klim. En nou het ek al baie inligting gekry van hierdie vrou, hierdie Amerikaanse vrou op via e-pos. En ek onthou, ek weet nie wat het gebeur nie. Ek kan regtig nie onthou nie. Ek kan net onthou die berge was so om ons op pad om terug te ry. Ek kon nie eens vir daai naweek vir 'n koffie betaal nie. Net ek al klaar skuldgevoelens gehad. En man, ek het my foon uitgehaal en die vriend wat langs my gesit het, het geweet, hy het geweet ek het maar gestruggle en partykeer het hy my gehelp met groceries. Ek het eers vir hom gesê en ek het my foon uitgehaal en weet julle, ek het wragties my oor ek het besluit ek gaan nou maar die tweede program vat en ek het my oë toegemaak. En ek het gebid en ek het gesê, Vader, as hierdie 'n scam is, laat ek asseblief net my geld terugmaak, want jy kan mos 'n 100% profijt maak. As ek net my geld kan terugmaak, asseblief. As dit nie 'n scam is nie, kan ek net 'n ekstra R5,000 maak. Wel, julle, daai gebedjie wragtig het my hele lewe verander. Ek het hierdie besigheid begin terwyl ek nog voltyds gewerk het. Net 2 ure 'n dag gewerk. Kan julle my nog hoor? Ons kan jou mooi hoor. Ah, okay. So baie, baie stil. Okay, en wat ek gedoen het, ek het begin met hierdie program binne, ek het die Sondag aand begin. Nou wat so lekker is, ek het hom dadelik gekry. Dadelik het ek my program gekry en ek het dadelik begin. Ek was so excited geweest. Ek het vir myself gesê, hierdie moet werk. As dit vir ander mense werk, hoekom kan dit nie vir my werk nie? Hierdie mense lyk soos doodgewone mense, net soos ek. En ek is nie simpel nie. Ek is nie tech savvy nie, maar hulle het gesê, jy hoef nie tech savvy te wees nie. Hulle het gesê daar stap vir stap video's wat jy kan volg en ek kan dit doen. Ek is nie, ek weet, ons almal kan dit mos maar doen. En ek sê vir jou, ek het vroeg opgestaan, ek het hierdie program gevolg in die oggend voor ek werk toe gegaan het. Hierdie het ek as 'n side hustle begin. Het ek 'n bietjie 3:30 ingesit. As ek my middagete gevat het en ek het nog daai tyd gerook en hierdie program, ek beloof vir julle, het my letterlik gehelp. Deel van my mindset training in hierdie program het my gehelp om op te hou werk, op te hou rook. Na 35 jaar het ek daai Desember opgehou rook op my verjaarsdag, want my fokus het verander. In my 5de maand het ek my eerste 6 syfer maand gehad. Oor die R156,000 gemaak. Dis insane. Dit was 13 maal my maandelikse salaris wat ek in 1 maand gemaak het. Was 'n side hustle. En teen Augustus hierdie jaar het ek my eerste 1 miljoen rand merk gegaan. En ek sê nie hierdie om te brag nie. Ek wil net vir julle laat weet, ek is net 'n doodgewone single ma wat my tyd wou teruggehad het. En soos hulle net vroeër gesê het, dit was 'n ongelooflike baie goeie inligting. Dankie vir daai, Renet. Daar's soveel single ma's en pa's daar buite en gewone, jy weet, ek weet nie eens hoe 'n couple dit deesdae doen met salarisse wat ons verdien nie. Daar's mense wat nie geld het vir kinders vir kos nie, maar ek kan vir jou sê, 'n mens, jy weet mos, jy maak maar 'n plannetjie, al moet jy nie eet nie, maar ek sê jou, die ergste vir my is dat ek my tyd verloor het saam met kinders. Ek kan dit nooit terugkry nie. Ek onthou my dogter het partykeer vir haar sê, mamma, gaan mamma help met die ry by die skool. Maar sy het gesê, nee, ek kan nie, my kind, ek is jammer. Ek het ver gewerk van haar skool af. Dis daai klein dingetjies wat 'n mens so mis. En ek het klaar gemis, maar nou homeschool ek my dogter. Ek het haar hier die heel dag. Ons gaan stap saam, ons gaan gou winkel toe as ons moet gaan. Ons gesels lekker, ons weet, ek jaag nie meer nie. Ek leef weer. So dit is wat hierdie program van jou gee. Vir jou gee. Mense vra dikwels vir my, maar Alanis, wat maak hierdie anders? Dis eenvoudig. Jy kry stap vir stap opleiding van wat enige iemand kan volg. Jy kry 'n klaargemaakte webwerf, so jy hoef nie tech savvy te wees nie. Daar's geen maandelikse fooie nie. Jy invest een keer in hierdie besigheid. Een keer. En dan van daar af as jy 'n profijt maak. Kyk, en daar's 'n communities, daar's soveel communities wat jou help. Ek kan nou vir jou sê, ek sal lankal opgegee het as daar dit nie vir die communities was nie. Regtig, ek sou. Want ek het alles al probeer. En die beste van alles is jy verdien dit alles. En dit maak 'n groot verskil vir ons as Suid-Afrikaners. En hierdie stelsel het al duisende mense wêreldwyd gehelp. Ouers, mammas, mense met voltydse werk en mense wat niks van 'n aanlyn werk geweet het nie. Ek het kliënte wat 74 is wat vir my gekoop het. Ek het 'n 17-jarige kind gehad wat vir my gekoop het. Jy weet, as ek 'n 53-jarige ma wat eers vir huur, wat huur moes leen, dit kan regkry, dan kan enige iemand dit doen. So nou wil ek praat met die mammas en pappas wat nou kyk en dink, dis wonderlik, maar ek sal volgende jaar begin. Laat ek eerlik wees met jou, volgende jaar is net 6 weke weg. Wat as jy voor Desember doen, as jy kan bepaal hoe jy 2026 gaan begin. Moenie wag vir Januarie nie om nie te begin nie. Jy weet hoe werk hierdie nuwe jaarsvoornemings. Dit werk nie. Begin nou, sodat jy Januarie kan ingaan sonder finansiële stres. Stel jou voor jy word wakker in Januarie met vrede, wetende dat jou rekeninge betaal is, jy het geen meer skuld nie, jy is nie meer skaam om te vra vir hulp nie, en jy kan tyd saam met jou kinders spandeer sonder om skuldgevoelens te hê. Ek sê vir julle, dis nie 'n droom nie, dis letterlik 'n besluit wat jy moet maak vanaand. So, my laaste boodskap aan julle vanaand is sê, ek weet hoe dit voel om bang te wees om iets nuuts te begin. Ek weet dit so goed. O help, mens is so bang vir failure. Ek weet hoe dit voel om moeg en onseker te wees. Maar weet jy wat, ek weet ook hoe dit voel om terug te kyk en te sê, ek is so bly en ek is so dankbaar dat ek daardie stap gevat het. Ek het lank gebid vir hierdie. So as jy al vir weggebid het, hierdie kan jou antwoord wees. As jy gewag het vir 'n teken, wat van dat hierdie dalk dit is? So sê ja vir jouself, daag op vir jouself. Volg net dit is 'n beproefde opleiding. En ek beloof jou, jy sal verbaas wees hoe vinnig dinge gaan verander met vir jou. So julle, ek hoop regtig my storie het dalk vanaand vir iemand geïnspireer om weer te glo dat dit moontlik is, want ek regtig, kyk vir my, dit is. En ek sê jou nou nê, as ek net in digitale bemarking is al vir jare aan die gang. Regtig, as ek net vroeër daarvan geweet het. Maar ja, so is ons journey maar, en ek sê baie dankbaar dat ek vanaand dit met julle kan deel, en ek is baie dankbaar aan Vader, soos Renet sê. As dit nie vir Vader was nie, sou, ja, jy begin met Vader. Jy begin jou dag met Vader en jy eindig jou dag met Vader. En tussenin vertrou jy en jy moet geloof hê tussenin. So julle, that's it. Ek hoop dit het gehelp. Wat gaan nou aan? Kan julle my hoor? Ja, ons kan jou hoor. Ek sien myself nie beweeg hier nie. Dis ek ook, okay. Wow. Alana, jy gaan nooit in jou lewe weer vir 'n baas werk nie. Nooit. Nee, ek wil nie, Renet. Ek gaan nie. Nee. Ek gaan nie. Ek besef Jy weet, nou as jy terwyl nou baas het so wat jy oor jou skouer kyk en dan moet jy afvra om net jou dokter toe te vat, want daar's niemand wat jou kan help nie. Jy's enkel. My ma het gewerk. Daar's niemand nie. My ma het 40 minute van my weggebly. En dan kom jy terug by die werk en dan kry jy daai side eye. Hulle roep jou in. En dan al die stres gee jou migraines. Ek struggle met migraines en dan sit weer af vir migraines. Maar nee, dit was net 'n stresbol heeltyd. So ja. En jy hoef nooit weer 'n verlofvorm in te vul nie. Jy kan met verlof gaan net wanneer jy wil. Net wanneer ek wil. Weet, dis so lekker in die oggend staan ek op en dan ek en Loser stap vroeg in die oggend party, so hier 6 uur se kant, dan is ons hier uit en dan kyk ek na die mense wat so werk toe ry. En dan is ek so dankbaar om te weet, weet jy, ek kan na huis toe kom en dan klim ek in die stoel, ek maak myself reg, ek begin met my werk en ek kan opstaan en Luther weet as ek sê kom gaan ons Spar toe, dan hy, dan spring hy op en gaan hy bakkie toe, dan is hy reg. Jy weet, en dit is wat ek wou gehad het, net daai my eie tyd terug. Dis mos wat die lewe moet wees, man. Jy moet jou eie tyd hê. Ja, maar ek besef vir mense wat luister nou, jy weet, daar waar jy nou byvoorbeeld oor 100 000 rand verdien het in een maand, almal wat luister, ek dink dit klink onwerklik. Dit klink so baie geld vir daar by die huis, jouself wees, jou dogter tuiskool op te gee en om so baie geld te maak in een maand. Dit klink soos 'n droom wat waar geword het. Dit is amazing. Dit is, Renet, en weet, ek kon nooit spaar nie. As mense altyd maar gesê, o, ek moet uit my spaarrekening geld vat, dan dink ek, wat? 'n Spaarrekening? Ek het nog nooit in my lewe spaarrekening gehad nie. Like, waar ek weet geld om te spaar? Ek het dit nie gehad nie. En nou weet ek, ja, okay, ek sit nou maar my geld weg en nou dis mos nou lekker. Nou, wanneer ek ietsie wil doen, dan kan ons dit mos maar gaan doen, jy weet. So Amazing. dankbaar daarvoor. Ja. Alana, laaste vraag. Laaste vraag. Wat is jou grootste geheim van jou sukses? Ek daag vir myself op vir 2 ure. Dis al wat ek doen. Ek daag vir myself op. Dit is die enigste, as jy 2 ure het 'n dag wat flexible is. Ons almal het dit. Ek het gemaak dit hê wat ek wou my lewe verander het. Daar's nie net een nie, daar's 2 in jou mindset. Jy weet, 80%, 90% van jou lewe verander is hierso. As ek dit net vroeër geweet het, en dit is wat so lekker is, want daar's ongelooflike mindset training. Daar's ongelooflike mense soos jy met wie 'n mens werk, wat vir jou weer krag gee. Verstaan jy? En ja, om konsekwent te wees en op te daag vir myself. Dis wat my lewe verander het. Wow. That's it. Wow. Baie, baie, baie dankie. Jy is 'n inspirasie vir ons almal. Dankie dat jy julle ook vir my. Baie van julle, baie, baie dankie. Dankie dat jy ons storie met jou storie met ons gedeel het. Dis so powerful. Baie, baie Dis 'n dankie. groot plesier. Baie, baie dankie dat julle my genooi het, René. Jou. Daar Al sê wat ek julle ook sê, nê, as ek net nog een ding kan sê. Soos ek sê op die ou einde, moenie wag nie. Waarvoor wag jy? Moenie procrastinate nie. Weet van procrastination. Gaan doen dit. Gaan doen dit. Doen dit net vir jouself. Daag op vir jouself. Invest hierdie keer in jouself. Alles gaan verder volg. Okay, ek sal nie weer verder te veel praat nie. Dankie Alana, dis vir my so mooi, invest in jouself, want daai invest in jouself, as jy jouself sterk maak, dan kan jy vir jou familie 'n sterk pilaar wees. Maar ek het ook al besef, as ek swak is, dan kan ek nie my kinders ondersteun nie. So dis so belangrik dat jy invest in jouself vir jou familie se onthaalwe. It's amazing. Korrek, absoluut. Amazing. Dankie Alana. Jo. Dankie René, dankie almal vir die luister. Maak 'n plan vanaand. Ja, vanaand, nê, gaan daar family meeting wees in al die huise. Daar's hy. Ek mute myself, hoor. Hoekom is hierdie anders? Jy hou 100% profijt met master resale rights, herverkoopregte. Jy jaag nie kliënte, vriende of familie nie, jy het geen tegniese vaardighede nodig nie en jy kan tussen 100 en 900 dollar verdien met een transaksie in een dag. En is soos Alana gesê het, dis 'n stap vir stap blueprint plan wat jou help om binne net 2 ure per dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, te laat groei en outomaties te werk. So julle, jy kry soos 'n jou eie klaargemaakte digitale winkel. Waar dis net soos Takealot amper, wat jy jou eie website gaan hê en jy gaan jou produkte verkoop op jou eie website. Nou soos ons gesê het, jy het 'n selfoon, wifi en 'n rekenaar nodig en jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou website en wanneer jou kliënt jou betaal, is daai 100% profijt in jou eie rekening. Dis eintlik baie maklik. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie, want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat 10 tot 30% kommissie uitbetaal. Maar jy werk nie nou vir 'n maatskappy nie, en jy werf nie mense vir 'n maatskappy waar jy kommissie verdien nie. Jy het jou eie besigheid met master resale rights en 'n 100% profijt. So jy's in beheer van jou finansies, daar's nie 'n middelman nie. Nou daar is die 4 produkte wat ons bemark. Ons het die 100 dollar launchpad linksbo. Ons het die 300 dollar passive daily pay blueprint in die middel, die 600 dollar digital mastery en dan het ons die groot legacy builder program onder wat almal se gunsteling is. Dis wat ons almal by die einde van die dag by wil uitkom. Die program wat jy koop, alles onder dit is gratis ingesluit. En die sleutel is natuurlik jou herverkoopregte, jou master resale rights. Jy verkoop die produk van jou keuse in jou eie digitale winkel oor en oor vir die prys van een. Ek gaan nou vir julle wys. So die 900 dollar program koop jy een keer. Nou Alana, kyk net gou hoe amazing is hierdie. Toe Alana haar miljoen rand in profijt gemaak het, het sy 57 keer, sy het die 900 dollar program een keer gekoop. Maar sy het daai geld wat sy spandeer het om daai program te koop, 57 keer teruggemaak, met geen maandelikse uitgawes nie. So daai belegging wat sy gemaak het in haarself, Het sy 57 keer teruggemaak met 'n miljoen rand se inkomste. Dis amazing, julle. So jy het 'n outomatiese stelsel. Jou besigheid werk terwyl jy slaap. Dis klaar opgestel vir jou en dit is hoe jou webwerf lyk. Dis 'n universele webwerf wat 57 000 mense reg oor die wêreld gebruik. Jy het geen ondervinding nodig nie. Jy gaan letterlik stap vir stap leer. Wat kan jy doen met hierdie besigheid? 3 dinge. Jy gaan ongelooflike vaardighede aanleer. Wat the sky is the limit. Uit hierdie vaardighede uit wat jy aanleer, kan jy nog ander besigheid of inkomste strome ook vir jouself skep. Jy kan ook hier leer om ander besigheid te promote, ander produkte te bemark, want jy gaan leer die kuns van digitale bemarking. Want onthou, bemarking het verander. Dis nie meer soos in die ou tyd nie. Dit het heeltemal verander. Jy gaan ook leer om nuwe besigheid vir jouself te skep en jy kan ook die produkte herverkoop. So dis wat jy kan doen met hierdie program. En jy verruil 8 tot 10 ure werksdae vir 'n 2 ure werksdag. Jy kan 5 keer jou salaris verdien in een dag. En jy spandeer tyd saam met jou familie en jy bou jou droomlewe. Nou, kom ons kyk gou-gou hierso. 15.500 rand is waarvoor baie mense werk vir 'n hele maand lank. As jy net 4 transaksies het op jou webwerf van 15.500, dan het jy 62.000 rand al klaar gemaak in profijt vir daai maand. Jy hou nie net 100% van die profijt nie, jy het 'n interaktiewe opleidingsprogram wat jou help om die vaardighede te groei om hierdie besigheid te bou, sodat jy 'n nalatenskap kan bou. Jy volg 5 stappe elke dag, net 5 stappe. Jy kyk 10 minute opleiding vroeg in die oggend, so jy is nooit alleen nie. Dan gebruik jy daai 10 minute opleiding in die oggend, ons noem dit ons 90 dae, dan skep jy jou bemarkingsmateriaal. Dan gaan jy vir die res van die dag, jy gaan e-mails antwoord, jy gaan WhatsApps lees, jy gaan boodskappe antwoord, jy gaan plaas jou inhoud, wat jy ook al kies om te doen, of jy faceless kies, of jy video's kies, gaan plaas jy op jou platforms en jy antwoord comments, en dan kan jy kies of jy lives wil doen en of jy advertensies wil gaan plaas op platforms. Nou Alana is baie, baie goed daarmee. Sy doen amper elke dag 'n live op TikTok en sy is famous vir dit. Maar jy kan 'n live doen as jy wil, dit werk fantasties, of jy hoef nie. Jy gaan jou eie unieke bemarkingsstrategie aan mekaar sit wanneer jy in die opleiding kom en besluit, wat gaan jy doen? So dis jou 5 stappe wat jy volg elke dag. Julle, dis so maklik. Dis so eenvoudig en daai 2 ure kan jy opbreek in kort sessies deur die dag. Hierdie is attraction marketing. Jy gaan nie kliënte soek nie, kliënte kom na jou toe. En onthou, die aanlyn wêreld is jou venster tot onbeperkte kliënte. Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie. Jy gaan hulle nooit eers kontak nie. Hierdie is 'n introvert se droom. Jy gaan Facebook, TikTok, Instagram, YouTube gebruik. Van die dames begin nou selfs Pinterest te gebruik. Jy gaan advertensies plaas op bladsye op Facebook as jy wil. En het julle geweet, as jy Afrikaans wil bemark, daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. 20 miljoen. Ek het nou al programme verkoop in Amerika. Ek het nie gedink ek sal 'n programme daar verkoop nie, maar ek het al 'n paar verkoop in Amerika, in Nieu-Seeland. Ek het selfs al met mense in Europa gepraat. Jy kan ook faceless bemarking doen. Alana het nou die dag so kort faceless kursus gegee wat ons in ons klaskamer oplaai nou. So wat is ingesluit in my besigheid? Jy kry 'n wonderlike e-learning program met 'n blueprint business plan by. Jy kry jou website, jou stelsel ingesluit. Jy kry jou automated system wat gebaseer is op System.io wat gratis is. Jy kry jou produkte en jy kan kies watter produkte jy gaan gebruik. En jy het lifelong community support. Dis soos Alana nou-nou gesê het, as dit nie was vir die communities nie, en almal van ons sê dit, dan het ons dit nie gemaak nie, want jy is nooit alleen nie. En om op skool te wees is $47 per maand, maar jy gaan die Engelse skool gratis kry. So dis wat ingesluit is in jou besigheid. Jy het basies 'n hele klaar opgestelde besigheid. Jy hoef niks ekstra te doen nie. Jy moet net soos plug in en play. En daar is die 4 produkte. Nou, kom ons begin gou-gou by die $900 Legacy Builder program. Wat kry jy ingesluit in die Legacy Builder program? Jy het 4 inkomste strome, want jy kry alles ingesluit. Hierdie is die groot ene wat al 4 inkomste strome ingesluit het. Julle, jy kry 228 e-learning lesse. Oh my word, dis amazing. En jy kan besluit wanneer jy dit wil doen in jou eie tyd. Jy kan dit oor 'n naweek gaan doen, jy kan in die aand elke aand 'n halfuur vat. Dis absoluut jou keuse, maar jy gaan leer Hoe om 'n ekspert te word in digitale bemarking. Jy kry tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy kan jou eie produkte ook create later en jy gaan leer om jou eie persoonlike brand te bou, met ander woorde. En daarmee kan jy ook ekstra inkomstestrome skep. Baie van ons het 'n klomp ekstra inkomstestrome geskep met vaardighede wat ons geleer het binne in hierdie Legacy Builder program. So dit gaan nie net bly by 4 inkomstestrome nie, jy kan ekstras vir jouself skep. Nou as jy net 4 kliënte het in 'n maand se tyd op hierdie $900, dan het jy $3600 profijt gemaak, dan het jy 'n 60 000 inkomste. Vir my, die eerste keer toe ek dit hoor, toe was dit vir my soos in verskriklik baie geld gewees. Imagine dit. Imagine jy kry jou salaris en jy kry 'n hele ekstra 60 000 rand. Julle, daar's van die bemarkers wat my bel en sê ek het so baie geld nou in my rekening dat ek geskrik het. Ek het nog nooit so baie geld in my rekening gehad nie. En dit is amazing. So, kom ons kyk na die $600 een, die Digital Mastery. Wat kry jy ingesluit? Jy kry 3 ekstra inkomstestrome, want onder hom kry jy die 300 en die $100 ingesluit. Jy het 129 e-learning lesse. Jy gaan aanlyn bemarking bemeester met hierdie ene. En jy het 'n 6-syfer, jy het toegang tot 6-syfer inkomste geheime hierso. Jy gaan leer om net soos Alana 6 syfers en meer te verdien. Nou as jy 4 $600 programme verkoop op jou website vir die maand, het jy $2400 profijt. Dis 'n 40 000 inkomste. Dis net so wonderlik. Wat kan jy verkoop? Onthou dit. Jy kan net dit verkoop wat jy gekoop het, want dit is wat op jou stelsel gaan verskyn. So as jy byvoorbeeld die $600 gekoop het, kan jy dit en alles onder hom verkoop. Die $900 is nie op jou stelsel nie, maar jy kan altyd later upgrade. So kom ons kyk na die $300 Passive Daily Pay Blueprint. Jy kry 2 inkomstestrome, 'n 108 e-learning lesse en hier is jou Passive Daily Pay Blueprint wat vir jou gaan leer om elke dag geld te maak. Dis waar ons almal wil uitkom aan die einde van die dag, is om elke dag. Imagine dit, elke dag 'n geldjie in jou bankrekening. So 4 $300 produkte is 'n $1200 in profijt. Dit gee vir jou 'n 20 000 rand 'n maand inkomste. 20 000 rand 'n maand ekstra. Dan kyk ons na die kleintjie, die Launchpad, en dis 1 inkomstestroom, dis 72 e-learning lesse, is ook baie, en jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. So dis jou beginpunt as jy klein wil begin. Maar dis nie te versmaai nie, want as jy $400 produkte verkoop het, het jy $400 profijt, dis 7000 rand vir die maand. En dit stop nie daar nie, hierdie is net 'n konservatiewe syfer, is net 'n voorbeeld. As jy 10 kliënte gaan hê, gaan jy $1000 hê, en dit is omtrent 17 000 rand inkomste vir daai maand. So dit hang af, jy moet net inspring en soos Alana sê, opdaag en jou bemarking doen. So daar's jou 4 programme nou. Nou jy kan altyd klein begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Maar soos Alana sê, moenie wag nie julle. Moenie wag en dink, alright, ek gaan in Januarie maand of in Februarie maand wegspring nie. My ouma het altyd gesê van uitstel kom afstel. Doen dit nou. So as jy kan, wil ons jou vanaand motiveer en vir jou sê, as jy nie anders kan nie, begin met die program wat jy nou kan bekostig. Maar hoe vinniger jy begin, hoe vinniger jy jou besigheid opstel en hoe vinniger jy begin leer in jou e-learning lesse en jou vaardigheid optel, hoe vinniger kan jy begin inkomste genereer. En jy kan altyd met 'n kleiner program begin en die verskil in betaal. Hoe upgrade jy? As jy wil upgrade, kom ons sê jy het begin met die $100 program. Dan kyk al, hier is die inkomsteplanne. As jy net 1 kliënt 'n week het op die $100, het jy 7200 profijt. As jy 2 kliënte 'n week het, het jy 14 000 profijt op die $100. Dan begin jy en jy gebruik daai profijt en dan die volgende maand dan upgrade jy na die $300 toe, want jy gaan net die verskil inbetaal. So dan vat jy jou profijt, jy betaal die verskil in en jy upgrade. Dan het jy 2 inkomstestrome. En onthou, as jy upgrade, gaan jy weer jou $39 registrasiefooi betaal. Ek gaan dit nou vir julle verduidelik, maar dit is so die moeite werd, want dan het jy groei jou inkomstestrome en jy kry meer inkomstestrome sodat jy 'n groter inkomste kan verdien aan die einde van die dag. Geen maandelikse fooi vir die Legacy Builders program nie. Julle, ek het met 'n kliënt gepraat vanoggend. Hy vra vir my, so wat moet ek nou betaal elke maand? Wat is my maandelikse fooi? Wat is dit, 3000 rand 'n maand? Is dit omtrent die bedrag? Ek sê my maat, 0. Ek sê 3000 rand 'n maand nie. Ek weet nie waar jy nou, dis 0. Jy gaan nie. Hy sê, wat? Al die ander goed het dan 'n maandelikse subskripsiefooi. Ek sê, ek beloof, jy gaan niks betaal elke maand nie. Met ander woorde, as ek vir die maand my vier $900 programme verkoop het, dan vat ek al daai geld vir myself. Jy gaan die program elke maand gratis gebruik. Mahala. Julle, dis so lekker, soos Alana wat nou al meer as 'n jaar gelede ingeskryf het, gebruik die program elke maand gratis. Sy het oor 1 miljoen rand gemaak in inkomste en daai is haar skoon profijt. So daar's nie risiko vir jou nie. So hoe begin jy jou besigheid? Kom ons kyk gou hoe begin jy. Jy het net een keer opstelkostes. Jy gaan net een keer jou program hoef te koop, watter een jy ook al mee wil begin. Dan gaan jy registreer met $39. Daai is jou website fee. Daai gaan aan Michelle hulle in Amerika wat die produk gecreate het. En dis wat hulle kry. En hoe amazing is dit? Jy vat al die geld vir die produk wat hulle gecreate het. Hoe generous is dit? Hulle vat die $39 registrasiefooi vir die website fee, maar dis wat hulle gebruik om die stelsel te maintain. So, dan koop jy jou eie domein op GoDaddy. Dis jou w.adres om jou website te host. En dis so tussen $15 en $38 is goedkoop in Suid-Afrika, werk dit uit. Gewoonlik sien ek lately dis omtrent so tussen 250 en 500 rand. So daar is jou opstelkostes. So kom ons kyk gou na die $900 program. Jy het jou $900 program, jou $39 registrasie en jou 38 domein. Maar met jou eerste sale gaan jy jou geld terugmaak. Hoekom? Jy kry 100% profijt. Nou het jy jou geld teruggemaak, jy het gelyk gebreek. Wat gebeur nou vorentoe? Jy's in profit mode. Jy's in profijt. Elke liewe sale wat jy maak van daar af is joune. Jy vat alles. Daar's nie 'n maatskappy wat dit vir jou aan jou deur kom klop en sê hoor jy skuld ons geld of jy moet wag vir 'n uitbetaling van hulle af nie. Onthou, daai betaal in jou eie bankrekening in, want as 'n kliënt by jou koop, betaal hulle vir jou. Jy sit jou bankrekening en jou PayPal rekening op jou webwerf. So, wat is die risiko? Julle, die enigste risiko is dat jy nie gaan opdaag nie. En dis hoekom Alana sê, daag op vir jouself. Vat daai twee, invest 2 ure elke dag in jouself. Hoekom? Sodat jy vir jou familie daar kan wees. So 1 miljoen rand in inkomste, $900, 57 keer teruggekry. Ek gaan dit nou weer sê, want dis profound. Alana het haar investment, het sy 57 keer teruggekry. Jy gaan die program gratis gebruik. Hoe werk jou belasting? Jy gaan belasting betaal, ja, maar jy gaan met jou boekhouer gaan gesels. Want jy het baie goed wat jy kan aftrek sodat jy minder belasting betaal aan die einde van die dag. So jy gaan by jou boekhouer gaan sit en vir hom gaan sê, luister, ou maat, ek moet belasting betaal, maar help my gou-gou hierso, laat ek slim wees. Wat kan ek alles, wat is aftrekbaar op hierdie inkomste? En dis so maklik soos dit, baie eenvoudig. So, dis nie 'n vinnige rykwoordskema nie. Jy gaan 'n werkie insit, maar dis so die moeite werd, julle. Jy het jou eie besigheid wat jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. Kyk gou vir Felicia. Sy skryf nou die dag in ons klaskamer $900 terwyl ons 'n familie-ete het. Sy sê ek het in rein gewerk en gebid dat Abba Vader vir my 'n seil sal stuur, maar toe gaan ek aan met my dag en kuier saam met my moeder. Daai aand terwyl ons familie-ete het, toe kom die $900 seil deur. Ons dien 'n groot God. Is dit nie amazing nie? Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres elke dag. En dis wat ons almal by wil uitkom. Nou ek julle gou vertel, daar's 'n klomp van die bemarkers, daar's 850 bemarkers in hierdie groepie en daar is 'n klomp van hulle wat bedank het. Hulle het bedank. Hulle het hulle baase gefire. Hulle doen hierdie voltyds nou. So nou is my vraag aan jou gou-gou. Wat het jy nodig om 'n nalatenskap te bou vir jou familie? Waar wil jy of waar kan jy graag begin? Toe ek begin het, was ek so platsak en so diep in die moeilikheid. Ek identifiseer so met Alana, maar ek het niks geld gehad om te begin nie. So in my geval moes ek 'n lening gaan maak om te begin, want ek het nie geld gehad nie. En my man het nie gedink dis baie snaaks nie. En ek sê hierdie storie oor en oor, maar hy het vir my gesê, toe ek nou vir hom sê, kyk, want ek het begin deur te dink, alright, ek gaan die $100 koop. Toe luister ek vir my bemarker wat sê verduidelik, toe skuif ek nou oor, ek gaan die $300, ek gaan die $300 koop, ek gaan hom vat. Toe verduidelik sy nog 'n bietjie, toe sê ek, nee, ek gaan die $600. Dit gaan my uitwerk omtrent so 10.000 rand. En die hele tyd gesels ek met my man, en die laaste keer toe ek nou weer met hom gesels, toe sê ek, François, ek het nou besluit, ek gaan die $900 vat, en ek gaan nou kyk of ek 'n lening kan kry by FNB. Julle, my lening is toe goedgekeur, en ek gaan terug na hom toe, ek sê, it's go time, ek gaan hierdie program koop. En hy is so vies vir my. Hy sê vir my, wat koop jy? Wat koop jy? En ek is so oningelig op daai stadium, ek weet nie mooi om vir hom te verduidelik nie. Ek sê dit vir hom, ek gaan hierdie doen. Ek gaan dit doen. En ek het daai nag nie geslaap nie en ek het ingespring en ek sê altyd hierdie storie vir almal wat na my luister. Fransja daai volgende dag vir my gesê, "Luister, jy het nou vir ons groot moeilikheid gemaak. Groot moeilikheid. Of jy het 'n finansiële deurbraak, jy beter baie vinnig uitvind." En ek is so bang vir hom gewees dat ek toe nou maar besluit het ek gaan vir hom wys. Ek gaan vir hom wys. En met my eerste seil hardloop ek toe natuurlik eers na François toe. En hy sê toe vir my, "Oké, maar dis nog niks. Jy het nou net jou geld teruggemaak. Dit wys vir my nog niks nie." Maar daai het my gedryf om op te daag elke dag en my kant te bring. So hier is wat ek gou vir julle wil sê, gebruik jou vrees. As jy vrees het, nou ek is iemand wat baie fear of failure, vrees vir mislukking het, want ek het baie mislukkings agter my. Maar gebruik daai selfde vrees om jou te dryf. As jy vrees het, dan moet jy harder werk. Dan moet jy elke dag opdaag. Doen jou training ordentlik. Dis amazing. Soos ek gesê het, jy kry soveel e-learning lesse by 'n wêreldklas bemarker, Michelle O'Neil, wat vir jou presies gaan leer en jy het ons Afrikaanse mense wat vir jou bo oor daai wenstreep gaan sleep, soos Lenay nou die aand gesê het. Ons gaan vir jou sleep aan jou hare as ons moet. Maar jy moet suksesvol wees. Jy moet inkom met hierdie attitude van ek sal suksesvol wees, ek gaan suksesvol wees en ek gaan nie my familie in die steek laat nie. So vir die van julle wat nou, ja, ek dink dis nogal 'n besluit, maar hierso is wat ek gou wil vra. Gaan vanaand voor jy gaan slaap, gaan bid hieroor, gaan vra vir Vader en gaan doen daai wiskunde sommetjies en gaan bid eers daaroor, gaan praat met jou familie en kyk. Daar's van ons wat 'n lening gemaak het, daar's van ons wat ou meubels gaan verkoop het. Jackie is op die oomblik besig om 'n klomp ou meubels te verpand wat sy sê Jackie wil ook inskryf en sy's daar van die Noord-Kaap af en sy is besig om 'n paar ou meubels te verkoop wat sy sê sy gaan dit nie meer gebruik nie. Sy gaan nou 'n verskil maak in haar lewe en elkeen van ons maak 'n ou plannetjie. Yvonne het na die familie toe gegaan en vir elkeen gesê, "Maar leen my R300." En toe sy by elkeen 'n R300, 'n hele groep van hulle, en toe sy haar geld aan die einde van die dag. So 'n boer maak 'n plan en 'n boervrou is 'n plan, né? Nee? So nou wil ek gou vir jou vra, gaan kyk hierdie wiskunde somme deur en gaan kyk wat kan vir jou werk en hier is die volgende ding. Die volgende stap dan, môre is Vrydag en ons het Saterdag ook. Dan wil ek vir jou vra, boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker, die persoon wat jou hiernatoe uitgenooi het. Boek daai oproep en praat met hulle en praat jou hart uit, praat jou vrees uit en vra miskien nog hy dalk het jy nog vrae wat jy wil vra, laat hulle vir jou verduidelik en laat hulle jou help en die wiskunde somme maak en jou inkomsteplan met jou deurgesels en vir jou verduidelik wat jy gaan doen. Hier is die goeie nuus wat ek vir jou het. Jou bemarker gaan jou nie alleen los nie. Jou bemarker gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap. Hulle is 'n telefoonoproep weg. Jy kan hulle Wi-Fi bel, jy kan hulle video call. Hulle gaan jou help. En in ons groepie het ons hulle gaan jou inskakel by ons digitale familie. Ons het elke Maandag aand Afrikaanse opleiding waar jy kan vra. Jy gaan in ons aanlyn klaskamer kom. Jy kan daar ook vra en ons het elke Donderdag aand so aand soos hierdie wat jy ook al jou kliënte kan uitnooi, maar jy gaan nooit alleen wees nie. So, hierso kom dit nou. Môre al boek jy daai bemarker en jy gaan gesels met hulle en jy kyk of jy kan inskryf. As jy bang is vir mislukking, hoor gou-gou hierso. Wanneer jy inskryf, met jou eerste seil maak jy jou geld terug. So as jy jou geld teruggemaak het met jou eerste seil, hoef jy nie bekommerd te wees nie. Jy's buite risiko, jy het jou geld teruggemaak. En van daar af moet jy net aanhou bemarking doen. So jy het nie daai vrees van 'n maandelikse uitgawe wat jy gaan hê nie. Dis hy, julle. Nou ek hoop dat ek vir julle binnekort ernstig gaan sien in die aanlyn wêreld en dat ons saam met ons vir julle gaan sien groei saam met ons. Ons het 'n win section in ons Afrikaanse klaskamer en almal wat daar geld maak elke dag gaan skryf altyd hulle storie en sê dankie. En weet julle wat, as ons mekaar sien suksesvol wees, dan ek sê, ek het vanoggend daar vir een van hulle geskryf, ek voel nou lus om waarwiele te maak hierso. Dis net so wonderlik om mekaar te sien groei. Alana, nogmaals baie baie dankie vir jou. Ja, dis lekker om vir jou te ken. En Dankie, René, dit was so lekker om jou ook te hê. Hoor jy, dis so lekker om hier by julle te wees. Baie dankie. Ah, oh, dis lekker. So vir almal van julle baie baie lekker slaap. Bel daai bemarker van jou môre en mag julle 'n wonderlike wonderlike naweek hê. En heel laaste ding, onthou net gou-gou. As jy Abba Vader se hand vashou, as jy sy hand vashou en En jy stap saam met hom, soos Alana gesê het nou. Sy het gesê jy begin die oggend met hom en deur die middel van die dag gee jy jou beste en jy staan in geloof en in die aand eindig jy weer met hom. As jy dit kan doen wat Alana sê, nê, dan gaan jy suksesvol wees. En dis die laaste ding, ons deurbraak is ons hemelse Vader. En dis al wat jy moet doen, gaan bid eerste, sit jou hand in syne en dan stap jy die pad. Daar sê julle, mooi aand vir julle verder en lekker slaap.